Hallo graad 4's, welkom. Is julle reg om 'n bietjie vir daai eksamen voor te berei? Vandag gaan ons een van my gunsteling dinge ooit bespreek, die maan. Jep, ons gaan 'n super prettige vasvra doen, net om seker te maak julle is heeltemal reg vir daardie NWT vraestel. So, die groot vraag is jy gereed om 'n regte maankenner te word? Ek dink so. Ons het 3 rondes, propvol interessante vrae wat jou brein so 'n bietjie gaan kielie. So, waarvan wag ons? Kom ons spring sommer dadelik weg met ronde nommer 1. Reg. So, ronde 1, ken jou maan. Dis nou hier waar ons die basiese goed gaan toets. So, wat weet ons nou eintlik van daai groot, helder bol wat so in ons naghemel hang? Wel, kom ons vind uit. Vraag 1. Hier kom hy. Hier is ons eerste vraag. Wat is die maan en hoe presies beweeg dit? Wat 'n oomblik, druk sommer pas as jy moet en dink daaroor. Reg, het jy 'n antwoord? Die maan is die aarde se natuurlike satelliet en dit wentel om die aarde. Wat beteken dit? Dit beteken is ons planeet se eie permanente maatjie wat die heeltyd om en om ons sirkel. Nogal cool, né? Fantasties. OK, op na vraag 2. Hoe skep die maan sy eie lig? Hierdie een is 'n bietjie van 'n strikvraag, so dink mooi hoor. Druk gou pause as jy sekonde nodig het. En, is jy reg? Die maan maak glad nie sy eie lig nie, glad nie. Dink aan hom soos 'n reuse spieël daarbo in die ruimte. Al wat hy doen is om die son se lig terug te kaats na ons toe, en dis hoekom ons hom so mooi kan sien skyn. Vraag nommer 3. Waarvoor is die maan se swaartekrag nou eintlik belangrik? Ek en jy sê, dit het 'n regtig groot effek hier op aarde. So dink gou, het jy dit? Dis reg. Die maan se swaartekrag is die hoofrede hoekom ons getye in ons oseane kry. Daai trekkrag is wat die water op die see laat styg en daal. Nou sê vir my, hoe cool is dit nie? Nou vir vraag 4. Gee my 2 redes hoekom lewe nie op die maan kan oorleef nie. Dink net, wat het jy en ek nodig om te lewe? Druk pause as jy 'n oomblik wil dink. Goed, enige 2 van hierdie antwoorde is 100% reg. Daar is geen lug om asem te haal nie, daar's geen water om te drink nie, en daar is geen regte grond vir plante om in te groei nie. Ja, dis 'n baie verlate plek. OK, kom ons kyk na vraag 5. Wat is daai gate wat ons almal op die maan se oppervlak sien? Wat noem ons hulle? Weet jy? Hulle word kraters genoem. En weet jy hoe hulle daar gekom het? Hulle is gemaak deur reuse ruimteklippe, ons noem hulle meteoriete, wat miljoene jare gelede in die maan vasgevlieg het. Kaboom! Net so. Reg, so dit bring ons perfek by vraag nommer 6. Hoekom verander daai kraters dan nooit nie? Dink 'n bietjie daaroor. Hoekom sal 'n gat hier op aarde met tyd verdwyn? Druk gou 'n pause en dink daaroor. Die antwoord is eintlik heel eenvoudig, want daar is geen wind of reën op die maan nie. Daar is letterlik geen weer wat daai kraters kan wegwaai of wegspoel soos wat hier by ons gebeur nie. Hulle bly nie daar. Vraag 7. En hierdie een is eintlik 'n maklike een as jy mooi gedink het oor die vorige vraag. So is die maan nader aan die aarde of aan die son? Jy behoort hierdie een te weet. En natuurlik, die maan is baie nader aan die aarde. Dis soos ons naaste buurman in die hele groot ruimte. En hier's die laaste vraag vir ronde 1, vraag 8. Ons weet die son is baie groter as die maan. So, hoekom lyk hulle dan amper ewe groot hier van die aarde af? Dink aan die woord perspektief. Druk pause as jy moet. En dis presies die antwoord. Dis alles oor perspektief. Omdat die maan soveel nader aan ons is, lyk hy groot. En die son, wat ongelooflik ver weg is, lyk vir ons kleiner. Julle het fantasties gedoen in ronde 1. Pykwerk. En nou is dit tyd vir ronde 2. Fases van die maan. Het jy al ooit opgekyk en gewonder hoekom die maan elke aand 'n bietjie anders lyk? Soms is dit 'n groot vol sirkel en ander kere is dit net so 'n dun klein skyfie. Wel, in hierdie ronde gaan ons presies uitvind hoekom. OK, vraag 9. Wat presies is die fases van die maan? Kom ons kry die regte definisie hier. Vat 'n oomblik. Die fases, ouens, is eintlik net die veranderende patroon van sonlig wat ons van die aarde af op die maan se oppervlak sien. Dis belangrik om te onthou, die maan verander nie regtig van vorm nie. Ons sien net elke aand 'n ander stukkie wat deur die son verlig word. Vraag 10 is 'n lekker een. Wat noem ons dit wanneer die maan soos 'n groot, ronde, helder bal in die lug lyk? Ek seker jy ken hierdie een. Jep, dis 'n volmaan. Dit gebeur wanneer die aarde presies tussen die son en die maan is.
Dan kan ons die hele verligte kant sien. Pragtig! Reg, vraag 11. Wat gebeur dan tydens 'n nuwe maan? Dis presies die teenoorgestelde van 'n volmaan. So dink 'n bietjie aan waar die maan nou moet wees. Het jy dit? Wel, tydens 'n nuwe maan is die maan tussen die aarde en die son. En dit beteken, die kant wat na ons toe wys is heeltemal in die donker, in die skaduwee. Ons kan hom glad nie sien nie. Dis amper asof hy vir 'n rukkie verdwyn het. Vraag 12. En wat noem ons dit as ons presies die helfte van die maan kan sien? Wat 'n oomblik. Dit word 'n kwartiermaan genoem. Maar hoekom kwartier? Want op daardie punt het die maan presies 'n kwart van sy hele reis om die aarde voltooi. Nogal slim, né? Hier is die laaste vraag vir ronde 2. Hoe lank neem hierdie hele patroon van fases, jy weet van een nuwe maan tot die volgende een, om heeltemal te herhaal? Weet jy? Die antwoord is 29 en 'n halwe dae. Dis amper 'n hele maand. En dis presies waar ons woord maand vandaan kom, van die maan. Julle het 2 rondes voltooi, julle is briljant. Rasso, maankenners, ons is by die laaste ronde. Ronde 3, stories in die sterre. Lang gelede, voor ons al die wetenskaplike antwoorde gehad het, het mense reg oor die wêreld opgekyk na daai selfde maan en allerhande wonderlike stories daaroor vertel. Kom ons luister na 'n paar van hulle. Vraag 14. Volgens 'n baie ou sonstorie, wat het die son gedoen om die maan te straf? Onthou julle hierdie een. Die storie vertel dat die son met sy skerp strale stukkies en stukkies van die maan afgesny het. Dis hoe hulle verduidelik het hoekom die maan kleiner en kleiner word. Dis 'n ongelooflike storie, né? Vraag 15. Wat het die vroeë swanemense geglo hulle sien in daai donker vlekke op die maan se oppervlak? Volgende keer as dit volmaan is, moet jy mooi kyk. Wat dink jy het hulle gesien? Hulle het geglo dis 'n vrou wat 'n baba op haar rug dra. Is dit nie 'n pragtige gedagte nie? Nou, vir vraag 16. Waar kom die nuwe maan vandaan volgens 'n ou Xhosa storie? Hierdie is baie besonders. Dink 'n bietjie. Die storie sê dat nuwe maane in 'n groot gat diep in die see wag en dan stadig daaruit opstyg. Wat 'n wonderlike kreatiewe manier om daai siklus voor te stel. Hier is hy, die heel laaste vraag van die hele vasvraag. Vraag 17. Hoekom het party Sotho, Wenda en Swana mense binne in hulle huise gebly wanneer die sikelmaan soos 'n bak gelyk het wat afwaarts wys? Die laaste een, dink mooi. Hulle het geglo dat die siektes uit die bak val en oor die aarde versprei. So hulle het binne gebly om veilig te wees. Is daarom regtig interessant, né? En dit is dit. Julle het al 3 rondes oorwin. Wel gedaan, maankenners. Ek is ongelooflik beïndruk met julle. Julle het gewys julle ken nie net die wetenskaplike feite nie, maar ook die wonderlike stories wat mense oor die maan vertel. So, net voor ons groet, was die belangrikste dinge om te onthou vir die eksamen. Kom ons gaan vinnig deur dit. Nommer 1. Die maan is 'n groot rots wat net sonlig weerkaats. Hy maak nie sy eie lig nie. Nommer 2. Sy fases volg 'n patroon wat elke 29 en 'n half dae herhaal. En nommer 3. Mense van reg oor die wêreld vertel al vir eeue lank die ongelooflikste stories oor hom. En dit bring my by my heel laaste vraag aan jou. En vir hierdie een is daar geen regte of verkeerde antwoord nie. Die volgende keer as jy buite staan en opkyk na die maan, watter storie gaan jy onthou? Dalk die storie van die kraters wat deur meteoriete gemaak is, of die storie van die vrou met die baba op haar rug, of wie weet, dalk dink jy aan 'n splinternuwe storie van jou eie. Hou aan wonder, hou aan leer en baie sterkte met daai eksamen. Totsiens.